we turn blackmail into an art form. Boosie has just created his latest piece inspired by my nonsense. This is the work of a true artist. Inspired by the essential self of my favorite coconut nonsense. That's not me. I cannot let the class see. Coconut girl is going to cost? Okay, I'll pay anything. And you are going to make an exhibition of my art. Goeienaand, daar is morgen hoedrukkie naar die suidwestelijke dele oor die land. Reenweer gaan morgen voorbeer in die suide, die centrale en ook in die oostelijke dele met 60% kans in een groot gebied hier in die suidooste en ook in die ooste. Morgen sal het gedeeltelik bewolk wees in die meeste gebiede. Baie en donderbuie word verwag van Namibië oor die centrale dele tot in die suidelijke dele van Mosambiek met 60% kans hier in die oostelijke binnenland. Miskolle word ook morgen verwag, morgenochtend hier in die binnenland verwag. Ligte reën hier aan die kus en daar is ook so 30% kans op buie en of reën hier aan die suidkus en ook in die aangrensende binneland. Sondag hier in die weste en 'n sterk wind en 'n onstuimige see met heininge van 4 meter en hoër word môre aand en vrydagoggend verwag hier aan die kus tussen Kaap Columbine en Kaap Punt. Wat die temperature betref, is of nog koel tot matig wees in die grootste deel van die land, maar koud in die Vrystaat, in die oostelike dele van die Noord-Kaap en in die Kalvinia en Sutherland omgewing. Warmer aan die kusgebiede en heel wat warmer aan die noordkus van KwaZulu-Natal. Môre sal het koel tot matig wees in die suidelike en die oostelike helfte van die land, maar koud op plekke in die Oos-Kaap, die Suid- en die Oos-Vrystaat en ook in die Ermelo omgewing. Warmer in die rest van die land en baie warm met temperature bo 30 grade in die suide van Namibië, Upington en die Walvis baie omgewing. Koel reënweer word vrijdag vir die grootste deel van die land voorspel met verspreide buie en donderbuie in die suidooste en die ooste. Die wind sal sterk wees aan die suidooskus en stormsterk aan die suidweskus. Buie en donderbuie word saterdag voorspel vir die grootste deel van die land met verspreide buie en donderbuie in die sentrale en die suidoostelike binneland. Dit dan al van my kant 'n rustige aand vir u. Goeienag. The Atlanta auditions uncover amazing talents on American Idol, tomorrow on Zoom. KK and Meme can't keep their hands off one another. And with a bit of fond farewell to our squeezers, still interfering in each other's lives.